Sedert 1968 is Nature eksklusief gefokus op die onderskrywing in verskeie nisbedrywe. Kom ons hoor hoe hulle vliegtuigeienaars kan ondersteun. Ek dink 'n belangrike aspek van wat ons as Nature bied is om vir die kliënt, vir 'n boer, 'n privaat maatskappy, 'n chartermaatskappy, die nodige dekking te gee, om hulle die gerusstelling te gee, om seker te maak dat as die dag as daar iets sou fout gaan, dat hulle wel dekking sal hê, dat die eis betaal sal word, binne die perke van die polis, en dat hulle daai gerusheid het om te weet as hy gaan vlieg, is hy gedek, sou iets verkeerd gaan, dat daar nie probleme sal wees nie. Ons dek 'n wye verskeidenheid vliegtuie, enigiets van 'n 2-sitplek vliegtuigie af, soos die enetjie wat hier agter ons staan, tot en met jou groter vliegtuie, 12, 13, 14 sitplek vliegtuie en groter. So enigiets lugvaart kan ons na kyk. Vliegtuie, helikopters, gliders, warmlugballonne. Ons kyk ook na airfield liability, soos tipies hierdie tipe van aanloopbane en goeder wat hulle gebruik vir charters waar daar mense invlieg om derde party skade te dek van 'n vliegtuig sou iets sou gebeur. So ja, so 'n wye aspek en 'n wye spektrum van dekking wat ons wel gee. Nature Underwriting Managers is 'n NIS onderskrywingsmaatskappy. Ek is nou die hoof van die lugvaartafdeling, so ons spesialiseer slegs in die lugvaart. Dan het ons ook 'n swaar voertuig in die kommersiële afdeling. Ons het 'n leefstylafdeling wat meer kyk na jou leefstylprodukte soos karavane, motorreise, jetskis, daai tipe van goeders. Dan het ons ook groep persoonlike ongelukke, film en entertainment. So ja, so daar's so 'n paar aspekte of paar bene van ons maatskappy self. Ek dink 'n baie belangrike aspek wat mense moet onthou van versekering, as dit 'n boer is, 'n privaat vlieënier, wie dit ook al mag wees, is vlieg binne die perke van die wet, vlieg binne die perke van jou polis, maak seker dat jy die regte dekking het vir wat jy die vliegtuig wil gebruik. Vir ons by Nature is dit belangrik om te weet dat die boer die nodige gerusstelling het om te weet hy is gedek vir die doeleindes waarvoor hy sy vliegtuig wil gebruik en waarvoor hy hom gekoop het. Ons wil nie hê iemand moet vlieg en dan moet hy bekommerd wees dat as iets sou fout gaan, dat daar nie dekking sou wees nie. Julle kan met ons in verbinding tree deur ons webtuiste te besoek, nature.co.za. Daar is al die bene van ons maatskappye. So as julle met ons in verbinding wil tree, besoek die webtuiste, kontak jou makelaar om met ons in verbinding te tree en ons sal vir jou help met die nodige dekking. Witgat is hier in die Limpopo Thabazimbi area. Mooi game lodge wat ons hier het met vliegveld fasiliteite, slaapfasiliteite, baie goed ingerig vir die wildjag en vir geleenthede soos vliegtuig vir 'n boer. Hierdie lodge maak voorsiening vir 17 om te slaap hier. Ons doen game drives hierso, swembad is hierso. Jy kan jag op die lodge. Fasiliteite om jou vleis te bewerk. Wat Witgat ook bied om te jag byvoorbeeld is soos die kameelperde, sybels, kudu's, rooibokke, blesbokke en dan ook buffels hier op Witgat waarvoor die buitelandse jagters baie versot is op. Dis nie net jag nie, jy weet, want baie mense wil net saam met die familie vir 'n naweek wegkom en ons bied al die geriewe aan, jy weet, ons kan die plek aan julle verhuur, ons sluit in voertuie, ons het 'n baie mooi game viewing vehicle wat julle by ons kan kry en dis alles ingesluit, jy weet. En dan kan 'n mens gaan braai, ons het 'n mooi braai area met 'n swembad en alles wat op die ander kant van die plaas is en julle kan dit net geniet met die familie. Dis nie noodwendig dat 'n mens moet jag as jy hiernatoe kom nie. Howling Moon is 'n maatskappy wat al 40 jaar aan die gang is met die vervaardiging van daktente, swing-ons, karavaantente, alle buitelewe produkte, die stoele, tafels en dit was dan ook baie lekker om betrokke te gewees het met hierdie boere in ons omgewing hier en dan met hulle dan in die aand ook dan om die kampvuur te verkeer en meer uit te brei en vir hulle in te lig. Dit is die produkte wat hulle kan gebruik ook in hulle omstandighede en dit was wonderlik om met hulle hierdie items van ons te kon deel en hulle dit te kon wys.